En dan sommer net vir die mooi daarvan weer 'n draai hierso by die muur in Parys, by die 1919 brug. En dis vir my altyd mooi net om te kom die goetertjies lees en die boodskapies sien en jy weet die ouens wat vir mekaar sulke diep roerende liefdesgebare gee, slot wat gesluit word. En ja, dit gaan nou mos vir altyd en altyd hou en al hierdie mooi goed. Daar is nog hierdie afknippery. Ek het nou verneem intussen, dit is nou nie mense wie se verhoudings 'n probleem ontwikkel het nie, maar is inderdaad van hierdie ouens wat kom die slotte steel. Hulle kies die slotte uit en dan knip hulle dit af. Dis nou vir scrap metal. Ja, ek het dit nou verneem so intussen tyd. Dat dit is waarskynlik waar die gate vandaan kom. Dit lyk sleg, maar net die gedagte dat jy jou dingetjie hier kom los het, jy weet, al is hy nou in die toekoms dalk nie meer hier nie. Dis mooi. Moenie ophou nie. Jy weet, skryf, maak die goedjies. Maak die goedjies en skryf, want dit is tog mooi. Dit is tog hoekom ons dit doen. Ja, Sharnetjie, jy is ook hierso. Kan jy dit nou oor vertel? Lekker verjaar. Ja, al die mooi goedjies, Andries en Andrei en Andries en Mariska en once again en al die mooi boodskapies wat hier opgedoen word op die slotjies. Dis vir my beter as hy ouens dit op die slotjies doen as wat hulle dit nou hier kom skryf. Baie geluk, GNM. One year together, Kylie en Wara Wara en nog ander goeters. Dis nou die graffiti Royal Air Force. Dis nou die gangs. Daai weet ek nie, hierso is ander goed wat ook hier op is. Ek weet nie, dis altyd vir my interessant om die graffiti te lees. Hulle sê mos die graffiti wat 'n mens kry is 'n weerspieëling van wat in die gemeenskap aan die kook is. Ja, miskien moet 'n mens 'n graffiti bord vir hierdie ouens opsit dat almal hulle stuff kan kom skryf.